Die Bybelse verslag van die skepping van die mens beeld hoop, geluk en volmaaktheid uit. Aan die einde van elke skepingsdag was daar een goddelijke verklaring dat het goed was. Dit het definitief niet die foon naar aardbevings, hongersnode en siektes ingesluit nie. Wat het dan gebeur? Die zesde dag van die skepping het met die goddelijke verklaring geëindigd. Dit was baie goed. Dit was omdat die Heere op daar die dag wezens die mens na sy beeld geskapen het. Nergens anders in die Genesis verslag word het gedoen nie. Hierdie wezens was natuurlijk volmaak op elke gebied. Hulle moes wees. Per slot van rekening was hulle na die beeld van God geskapen. Daarom is het vanzelfsprekend dat het nie moordenaars, diewe, leenaars, bedreers en die gemeenes in hulle midde ingesluit het nie. Wat het gebeur? Hierdie weekse les kyk na die skepping. Na wat God aanvankelijk geskep het en dat na wat met daardie volmaakte skepping gebeur het. Aan die einde van hierdie les word daar na hierdie kwartaalse thema verwys. Wat God bezig is om te doen om dinge weer recht te stel. Hierdie week gaan ons na die volgende kyk. Wat leert die Bijbel ons oor die oorspronge? Wat het type verhouding wou God met die mens gehad het? Wat was die doel van die boom van die kennis van goed en kwaad? Wat er hoop was aan Adam en Eva onmiddellijk na hulle sondeval gegee? My naam is David Keen. Welkom bij SSL. Hi, baie welkom bij Sabbatskool Les. Ons is hierdie week bij een nieuwe kwartaal. Ons begin met ons nieuwe kwartaal, die belofte, Godse eeuwigdurende verbond. Dit is die tweede kwartaal van 2020 en hierdie week kyk ons specifiek na les 1, wat het gebeur. Ons sê baie welkom aan Pieter Holsthausen, wat saam met ons hierdie week sy lesie bespreek. Dankie David, so voorraad weer eens om hier te wees. Goeie Heere sal ons geseënde tyd gee. Voordat ons begin, kom ons sluit het ons oë vir openingsgebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorraad ons het om weer saam die les te bespreek. Sal U asseblief ons seën, ons help, ons verstande aanraak en ons lippe, Here, sodat ons slegs kan praat wat U goedkeuring wegdra. Ook elke luisteraar en kyker, Vader, sal U elkeen asseblief ook spesiaal aanraak, sodat ons insig van U sal ontvang. In Jesus se naam. Amen. Nou, Piet, soos ek alreeds gesê het, les 1, wat het gebeur? En hierdie week kyk ons na die skepping. Is nou al paar lesse, kwartale, wat ons teruggaan na die skepping toe, en daar is so baie wat die mens kan leer, in sake die skepping, en ons gaan hierdie week specifiek daarna kyk. Ons geheeteks, wat ons hierdie week vind, is in Genesis 1, vers 26 en 27. En hier concentreer dit nou, op die skepping van die mens, dit lees soos volg in Genesis 1 vers 26 en 27. En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. En God het die mens geskapen na sy beeld, na die beeld van God het hom geskapen, man en vrou het hy hulle geskapen. En ons gaan baie kyk na hierdie spesifieke gedeelte ook, en wat het vir ons beteken. Nou, jy het vir ons sondagse les, en sondagse opskrif verskil baie, al die pad. Pieter, wat sy skulpaaie is die nou? David, het is baie snaaks wat mense deesdae glo. Hierdie geval was 'n wetenskaplike besig om 'n lesing aan te bied oor die wentelbane van die planete en die aarde se draai, die son en al daai tipe van goed. En toe het 'n ouerige dame opgestaan en sy het vol gesê, nee, maar die wêreld rus op die rug van 'n skulpaad. En hy het toe maar sy diplomatie gehou, en hy vraag toe maar, die skulpad op wat sit, hy het nie maar nog een skulpad. En die skulpad is op en alle skulpad. En toe hy voor hy nou kom vraag rechtig, hoor jy nou maar, wat het sê, hoor jy maar nie, dat ek jy nou net mooi vertel, al die pad onder toe een skulpad. So, ja, die mense het een baie verwarde concept van die skepping. Ons het dan gelees hier by Sabbat Marra's gedeelte,
dat dat onomwonde vir ons gestel word dat God die aarde geskep het in 6 dae en die 7de dag het hy gerus van sy arbeid. En elke keer wat hy geskaap het, hy gesê dit is goed. En op die 7de dag sê dit is baie goed. So interessant, as ons gaan lees, die gedeelte kom ook sterk voor dat die Bybel nie probeer bewys dat God die skepper is. Hy sê dit direk vir jou. God is die skepper. So, waar kom dit neer? Of jy glo dit, of jy glo dit nie. Of jy aanvaar dit en lewe lewe volgens dit, of jy lewe lewe volgens jou eie wil. So, dit is interessant, want as ons gaan lees hier in Hebreërs 1, ek het vir ons daai tekstversies net daar 'n bietjie gehighlight en ek kyk hier na Hebreërs. Dit sê daar dat God baie keer en op baie maniere in die oudheid gespreek het tot die vaders deur die profete. Het in hierdie laaste daad ons gespreek deur die seun, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. So, onomwonde word het gestel dat die wêreld geskep is deur Jesus Christus. Weerens kom het terug na saak van wat? Geloof. Geloof. En ongelukkig is daar so baie mense wat die Bybel glo nie. En vrae wat ontstaan en dinge, maar weet jy, interessant genoeg is dat die wetenskap deesdae bevestig wat dinge wat in die Bybel gebeur het. Yes. En dit is my baie sterk aanduiding dat die mense nie na die onmoontlikheid moet gaan soek nie. Die onmoontlikheid het God gedoen. Die Here het uit niks uit het die aarde geskaap. Die Big Bang sê nie vir ons dit het net terloops plaasgevind. Ek het nog nooit van een ontploffing gehoor wat goed by mekaar sit. Dit ruk altyd iets uit mekaar. So, daarom sê ons vandag is dat mense, dit is een geloofsaak om die skepingsverhaal te aanvaar en dit jou eie te maak. En die rede hoekom ons so sê, is dat die een van ons daar was wat ons kon dit aanskou. Ons kan nie teenwoordig wees by die skepping van homself. As ek, of ons enige kind kan onthou by gebore is, sal hy dalk het ander story vertel het, maar die feit van die saak is, ons was nie daar nie, ons het dit nie gesien nie, ons kan nie getuies wees, maar al waarvan ons getuies kan wees, is dit wat die Here vir ons gedoen het. En dit is, aan ons geopenbaar deur die Heilige Gees, en ons kan daardoor het vooruit te lewe lewe. Amen. So dit is een kort. Piet, wat my interessant is daar, as ek kan byvoeg, of jy nou in die skepping glo, en of jy nou in evolutie glo, albei kante gaan een mate van geloof moet toepas, want soos wat jy sê, ons, of het nou die skepping was, ons was nie daar gewees om het te sien nie. Of het nou evolutie was, hulle praat van biljoene jare terug, die Big Bang, niemand was daar gewees nie, so daar is ook een mate van geloof. Albei kante toe, moet ons een mate van geloof toepas. Maar ek glo vast, en ek sien baie duidelik, dat in die wetenskap en die natuur, is daar bewyse van een skepper God. Kan ons dit sien? Absoluut. Die Heer het ons, dat praat van blind faith, die Heer het ons net gelos, dat ons net moet glo, en ons het geen bewys eraf. Dat is baie bewyse in die natuur, en die Bybel sê, dat niemand kan verontskuldig word nie, want hy het ons self openbaar, ja. in die natuur. Dit is ons die brief op sê, weet op baie maniere het hy gepraat, tot profete, maar nou in die laaste tyd waar ons lewe, yes. Word het deur Christus aan ons openbaar, deur die Heilige Gees. Yes. So ons het nie verskoning om te sê, ons het nie geweet. Amen. Dankie Piet, vir dinsdag. Maandag is na die beeld van die skepper. En dit is nou deel van ons geheetekst. Ons geheetekst was ons nog gewees, Genesis 1 vers 26 en 27, maar hulle Frans, die so kyk na vers 27. In vers 27 sê vir ons, en God het die mens geskapen na sy beeld. Na die beeld van God het hy hom geskapen, man en vrou het hy hulle geskapen. Dan is hier drie punte wat hulle basis vir ons probeer meedeel in die lesboekie, of drie vrae wat hulle vir ons vraag. Die eerste ene is, wat beteken dit dat God ons na sy eie beeld geskapen het, op watter maniere is ons na sy beeld geskapen? Nou, na die beeld, ek stel myself voor, as ek in die spieel kyk,
dan is het niet ek wat in die spieël is nie, het is het beeld van mij. Wat interessant is, dit praat van toe Adam en Eva vir Set gehad, sê die Bijbel, en Set was in die beeld van Adam, dus niet van Kain of Abel gesê, maar Set was in die beeld van Adam, nie in die beeld van God, in die beeld van Adam. Dit zou in die beeld van God gewees het, maar ons het mos verval. Yes. Ons is mos nie meer daar nie. Ons is nie meer in die beeld van God, soos wat hiervan gepraat word, en hulle was in die beeld van God geskape gewees nie. So, ja, twee oë, een mond, een neus, ore, weet ek kom, een skouers, arm, ek glo in die beeld ook, wat eindelijk een groot, groot eer is, want die vorm van God is nie ontwerp nie. Hy is soos hy is van eeuwig af, van eeuwigheid af, niemand het my ontwerp nie, en ons het die voorreg om in die beeld te wees. Daarom as een mens jouself vol tattoos maak, en ons plant horings in hulle koppe in, en ons oorbelle hier af en hier in, en daar hier en oorals te weer, dan is het een sonde wat is een skending van die beeld van God. Alhoewel die beeld van God alweer binnen ons geskend is. Maar wat so interessant is hierso, en dit sê, en onder in les sê dit bietjie meer van dit, is waar het sê, man en vrou het hulle geskapen. So hoe is ons in die beeld van God? Wanneer ons man en vrou is. Nou, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, dis God. Nee. En die Vader, die Seun en die Heilige Gees bestaan van eeuwigheid. Nie van hulle is geskapen, die eeuwige Vader, die eeuwige Seun en die eeuwige Gees. En dis basis soos die goddelike gesin. En die mense doel is, toe God toe mens geskaap het, is om God te verteenwoordig in die heelal. Daai liefde van God, daai eenheid van die Vader, die Seun en Heilige Gees, is het nou man en vrou. Nou nog gaan ons verder lees, waar sê die man sal sy, hy sy ouders laat, sy vrou aankleef, hulle sal een vlees wees. Nou daai ook in die beeld van God as gesin, tel ook baie, maar natuurlijk soos ek sê, dit is al reeds geskend. Die tweede vraag wat ek hierso vra is, het die Here volgens die Genesis verslag enig iets anders as die mens na sy beeld geskape? Natuurlijk nie, nee. Is net die mens wat geskape is na die beeld van God, dan sê dit, indien nie, wat sê dit oor ons unieke status in teenstelling met die rest van die aardse oorsprong? Watter lesse kan ons uit hierdie stelling leer? Die feit dat ons na die beeld van God geskapen is, en dat ons in die unieke status is, om in die beeld van God geskapen te wees, is ook om te kan leer, om te kan lief hê. En ons gaan bietjie daarna kyk, wanneer ons kyk na die vrye wil, ja. Om te kan skep, absoluut. Om in beheer te wees van, maar ek glo die belangrikste is, verhouding met mekaar, en verhouding met God, wat die unieke verhouding het, wat die ander rest van die lewe op die planeet nie het, een intieme, liefdevolle verhouding, wat groei. Die derde ene, wat anders kan die verslag van die skepping van die mens, wat anders kan in die verslag van die skepping van die mens gevind word, wat die mense ras van enig iets anders wat die Here geskep het, onderskei? Dan vraag ons moet kyk na Genesis 2 vers 7, In Genesis 2 vers 7 sê ons nou weer, en die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde, en in sy neus die asem van die lewe geblaas, so die mens dan 'n lewende siel geword. So die klem dink ek hierso op die eerste gedeelte wat het sê, en die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde. Maar die volgende gedeelte wat hulle Frans moet lees is, Genesis 2 vers 18 tot 25, en dit lees ons vol. Ook het die Here God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie, ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. En die Here God het uit die aarde geformeer al die diere van die veld en al die voels van die hemel en hulle na die mens gebring om te sien hoe hy hulle sou noem. En net soos die mens al die lewende wesens genoem het, so moes hulle naam wees. So het die mens dan name gegee aan al die vee en al die voels van die hemel en al die wilde diere van die veld. Maar vir die mens het hy geen hulp gevind wat by hom pas nie. Natuurlik het Adam gesien, hier soos een leeuwkie, en hier soos een manniekie leeuw, en hier soos een wijfie leeuw, het is die selfde type, en het is een manniekie en een wijfie, en hy het rondgekyk en gesê, maar ek is alleen, hulle allemaal het een maat, maar ek het nie een maat nie, vers 21, toe het die Here God een diepe slaap op die mens laat val, en terwijl hy slaap, het hy een van sy ribbebene geneem, en die plek daarvan met vlees toegemaak,
en die Heere God by die rib wat hy van die mensdom geneem het, tot een vrou en bring haar naar die mens. Toe sê die mens, dit is nou uiteindelik been van my gebeend en vlees van my vlees. Sy sal mannin genoem word, want sy is uit die man geneem. Daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef, en hulle sal een vlees wees, en hulle was al twee naak, die mens en sy vrou, maar hulle het hulle nie geskaam nie. So, en dan nou die vraag is hier so, wat sê dit oor ons unieke, want ek is by nummer 3, excuse, wat anders kan in die verslag van die skepping van die mens gevind word, waar die mensenras van enig iets anders wat die Heere geskep het, onderskeid? Nou, hier is een hele paar dinge in die eerste plek. Ja. Adam het die diere die naam gegeen, ja. En so moes hulle name wees. En nog een punt wat gemaakt word, is God het Adam geformeer uit die stof van die aarde. Toe God het gesê, laat daar lig wees en daar was lig. God het gesprek en die dinge was. Ja. Maar met Adam het hy afgebuk en hy het Adam geskapen en in sy neusgate die lewens van die asem geblaas. Dieselfde met Eva. God het self het om Adam in slaap gebring en een rib uitgehaal en Eva geformeer uit daai rib uit. So daar is een persoonlijke connectie met die skepping van die mens in teenstelling met die skepping van die rest van die diere. Yes. En natuurlijk ook baie belangrijk die rentmeesterskap wat vir die mens gegee is oor die skepping wat God geskaap het. Soos wat God beheer is in die heel al dat hy ons in beheer geplaas van die aarde. En hy respecteer ons besluite op hierdie aarde, goed of sleg. Maar so later daarby kom. Ek wil graag afsluit maandag met hierdie gedeelte wat ons vind in materiaal van profete wat sy 46 wanneer het praat oor man en vrou. En het sê God het self aan Adam gesellin gegee. Hy het een hulp voorsien wat by hom pas, wat met hom ooreenstem. Een wat geskik was om sy gesellin te wees en wat in liefde en meegevoel met hom een kon wees. Eva is uit een rib gebou wat die Heere uit Adam se sy gehaal het. En dit beteken dat sy hom nie as een hoof moes oorheers nie en dat hy haar nie as een minderwaardige onder sy voete moes vertrap nie. Maar dat sy as gelijke aan sy moes staan en hy haar moes bemin en beskerm. En weer eens, hierin leer ons wat die Godheid is, daar eenheid in die Godheid. Dit was die doel gewees. Iets wat jy wil sê voor ons oorgaan na dinsdag? Ja, dit interessant, weet jy, dit sê, die hoop wat by hom pas. Ja. Baie mense vandag, ons die Engelse term, soos hy unevenly yoked. Right? En dit is, in die meeste van die gevalle is het een recept vir hartseer en bedriet. En die feit van die saak is, is dat God wil vir ons iemand gee wat by ons pas. So ons moet geduldig wees en God sal daar die vonk in jou wakker maak wanneer jy met die regte persoon so pad kruis. So jong mense, ons moet net besef dat die lewe wat jy in Christus wil hê, moet ook net weet dat ken God in jou besluite van een lewensmaat. Dit is baie belangrijk. So dit is vir my baie wat sterk waar het kom. Ok Pieter, dinsdag, God en die mense verhouding. Dankie. Lieve, dit is seker een van die mees hartseerste gebeurtenisse wat in die wereld plaasgevind het, is die val van die mens. Want die dit wat daarop volg en dit wat daarop die resultate daarvan is net hartseer en bedriet. Ons kan nie vir Eva, hoe kan ek sê, verantwoordelik hou nie, want sy was alleen en sy het die verkeerde besluit gemaakt. Ja, Eva het gesoek voor die aanval of het aanslag van die Satan en later sal ons sien dat Adam het nie hierdie fout begaan nie, maar hy het 'n keuse gemaak en daardie keuse was om by sy vrou te staan en daarom het
Adam, soos in die Afrikaans, het 'n kognitiewe besluit geneem om eerder saam met sy vrou die pad te stap. So, mense, dit is eintlik verskriklik belangrik, want soos David ook nou gesê het in die verse daar vir ons gegee is, is dat God het die mens aangestel oor die skepping en hy moes dit versorg, hy moes daaroor heers. Hy wys na die plante wat hulle kan eet, hy volgens die Bybel eerste boer aan die man en vrou spesifiek te doen gehad met hulle wisselwerke en verhouding met die fisiese wêreld rondom hulle. Yes. Baie keer, mens kan dit maar vergelyk as jy by 'n nuwe maatskappy aangestel is as 'n nuwe werknemer, jy soms vat dit tyd om jou voete te vind, om te weet wat om jou aangaan, wat vir jou verwag word, en om saam met sekere dinge te werk. En hier het Adam en Eva hierdie wonderlike tuin van Eden, die pracht en praal wat ons seker eers weer in die hemel sal kan sien. En ja, as ons hier gaan lees Matteus 1 vers 28 en 29 sê dit vir ons, Matteus Genesis jammer, Genesis 1 sê dit, en God het hulle geseën en God het hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde, onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en al die diere wat op die aarde kruip. Verder het God gesê, ek gaan nou aan julle al die plante wat saad gee wat op die hele aarde is en al die bome wat boomvrugte is aan wat saad dra, dit sal julle voedsel wees. Ek is baie lief vir vrugte. En die feit van die saak is dat die vrugte wat ons vandag eet is net so, want die aarde was vervloek die Eva gesondig het. En so ek glo die vrugte wat ons vandag kry is ook nie heeltemal verteenwoordig, alhoewel as jy 'n lekker sagte perske byt en die stroop loop so af, as jy ook, maar dit is lekker. Ek dink net die vrugte wat in die tuin van Eden was, was net 'n stappie, dit was wel volmaak. Yes. Dit weet, dit was baie anders. Ja, ja. Die verhouding wat Genesis 1 vers 28 dan vir ons hier uitbring, maar dit gaan oor die God en die mense verhouding. Die Here het vir hulle gesê, luister, dis die tuin, Adam voor die tyd vir die jy die diere benoem en al die plante gaan wys wat hulle kan eet en al die vrugte wat hulle kan eet en dit bome wat saad dra, dit ek dink die lekkerste is seker om 'n vars neut van 'n boom af te pluk en om so te eet, of 'n vars vrug. Want in daardie tyd voor die sonvloed, voor die sonneval was alles volmaak. Jy weet dat niks het vrot geword nie. So ja, dit moes pragtig gewees. Ja. En die Here het vir hulle gesê, ek het alles hierdie geskape en ek stel julle in beheer. Stel julle in beheer daarvan, want dan sê dat deur hierdie woorde neem God die eerste stap om 'n verhouding met die mense te begin. Hy praat met hulle, gee hulle beveling, vertel hulle wat hulle moet doen. In woorde is daar ook verantwoordelikheid opgesluit. En ek dink baie mense moet ook oplet dat wat hierdie kwestie al betref. God het hulle gevra om heersers oor hierdie wonderlike skepping wat hy self geskep het te wees. Wat 'n voorreg het Adam en Eva net nie gehad nie, wat 'n groot verantwoordelikheid, want dit sê hierso met woorde het daar verantwoordelikheid gekom. So, dit is my baie interessant, en Adam en Eva, hulle intelligentie was volmaak, hulle hele brein, weet nie wat die persentasie van mense se brein vermoë vandag is nie, maar jy kry mense met 'n IQ van 150 plus, en dan word hulle se geen nie bestem. Maar ek dink dit is 'n gawe van God, om 'n hoë intellek te hê, en baie keer gebruik die mense daai hoë intellek nie vir die verering van God nie, maar vir ander bose dinge. Ja, wat interessant is, hierdie sou hy nou nie vir die hondjies gegee het nie. Nee. Want hulle is intelligente wesens om hy uit te voer nie. Ja. En hy het hierdie vir intelligente wesens gegee. Dis korrek, uit te voer, ja. Die heers oor die aarde. Die ding is, hy het alles wat hulle nodig gehad het, hy het niks gedoen om dit te verdien nie.
Dit sê Here was nie die ontvangers van iets waarvoor hulle nie gewerk het. Genade. Ja, een geskenk. Een geskenk deur geskenke, die beste geskenk ooit. Hierdie prachtige plan. Eerst is het tuiste, wat het jy meer nodig? Jy kan eet, jy kan die pracht aanskou, en jy is veilig. Wat meer wil jy? God trek in die kleed of die wand van veiligheid om dit, want dit is sy skepping, dit is sy voortvloeisel van sy liefde tot die mens. Dit is my baie interessant. Wat is my baie mooi is hier so by Dinsdag, is dat, en wanneer praat van verhoudings, en daar word vir die mens gesê om 'n verhouding te hê met die wêreld wat ek vir julle geskaap het. En die wesens, wees vrugbaar, vul die wêreld so met mekaar, as gemeenskap moet hulle 'n verhouding hê. En met die diere, met die skepping, met die plante, met alles moet daar daai tipe verhouding wees. En as ons dink aan die woord heers, is dit 'n negatiewe konnotasie. Ja. Dit wat God vir hulle was, moes hulle wees vir die skepping. En God was vir hulle een God van liefde. Dit was een verhouding van liefde. So moes hulle daai verhouding met God weerspieel. Amen. En hulle verhouding met die skepping en so voort. Amen. Dankie. So, ja, beweeg ons oor Woensdag toe. En Woensdag is by die boom. Nou, wat se boom word hier gepraat? Genesis 2 vers 16 en 17 lees vir ons soos volg. En die Heere God het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. So hier was die boom van die kennis van goed en kwaad. Eerst ons gelees, God het vir die tuin geplant. En met baie lekker, wat mooi was vir die oog, ja. Lekker om te eet, tonne en tonne en tonne kos. Maar die vraag is om, hoekom? Wat is die doel van die boom, van die kennis van goed en kwaad? Nou die lesie gee een paar, hy sê hierdie toets het aan Adam en Eva een geleentheid gebied om hulle vrye wil te beoefen. Dit het hulle ook uitgedaag om positief of negatief op hulle verhouding met die skepper te reageer. Dit toon ook aan dat God hulle as vrye morele wesens geskape het. En dit maak nogal sin dat omdat die boom van kennis van goed en kwaad daar was, God gesê, moet het nie aanraak. Jy sê, God hulle gewaarskied van ongehoorsaamheid, as hulle nie een vrye wil gehad het. Nee. So, die boom was in die eerste plek, bewys dat hulle God dien uit vrye wilheid, uit hulle kees uit. Want wat was die duivelse aantuigings gewees? Nee. God wil nie, ons moet om dien, omdat hy vir ons goed is. Want kyk hoe belemmer hy ons met al die wette wat hy instel. Hy steek vir ons dinge weg. Maar hier wys God, maar hulle aanbid my uit vrye keuse, uit vrye wille. Dit is soos 'n aanhaling uit 'n boek van H.C. Leupold. Die boek se naam is Exposition of Genesis. Dit lees soos volg. Alles voor hierdie hoofstuk het die weg gebaan vir hierdie klimaks. Dit is nou Genesis 2 vers 16 en 17 wat sê, waar God sê, jy mag van al die vrugte eet, maar van hierdie boom mag jy nie eet nie. Die toekoms van die ras is die middelpunt van hierdie enkele verbod. So enkele woord, enige wat het gegees nie. Die mens moet nie deur 'n menigte sake verwar word nie. Net een goddelike voorskrif moet in gedagte gehou geword het. Deur so die aantal bevele tot een te beperk, gee Jahwe bewyse van sy genade. Daar benewens, om aan te dui dat hierdie een bevel nie moeilik is nie, het die Heere dit in die agtergrond van ruim vergunning geplaas, van die vrugte van die boom in die tuin mag ons vry eet. So, hulle mag van al die bome geet, en daar was een magt om vrugte. Seker. In die patriarge en profete word van die bome beskryf, waar die boom vreselik groot, omtrent 100 meter sy takke oor die aarde strek, en dan hang hy van sy vrugte, en dan so 2, 3, 4 rangplante wat in hom opgroei, en ook die boom laat swaar hang van hulle vrugte, so daar was een magt om te eet, en God gesê net hierdie een boom, moet hy daarvan eet. So dit was nie een moeilike ding gewees wat hulle moes gehoorsaam neem. Heer Adam en Eva te beveel om sy wil te gehoorsaam, het God gesê, ek is julle skepper, en ek het julle na my beeld geskape, julle lewe word deur my in stand gehou, want deur my leef en beweging bestaan julle. Ek het alles vir julle welstand en geluk voorsien, onderhoud, huis, menslike, kameraadskap, enzovoort.
en jylle naam is my as heersers oor hierdie wereld aangestel. So God het vir hulle gesê, luister hierso, ek stel jylle aan. Absoluut. Om te deel in hierdie vreugde geluk wat ek vir jylle gee, moet jylle gehoorsaam bly. Want as jylle gaan ongehoorsaam wees, dan kan jylle nie meer hierdie geluk geniet nie. Dit is soos, wanneer jy van een gebouw afspring, gaan jy onder toe val en jy gaan seer kry. Dit is hoe dit is. Hmm. Nee? Dit sê jy so eindelijk, op die ou einde kan ons verhouding met God effectief en blijvend wees, net as ons vrylik kies om sy wil te aanvaar. God het ons een vrye keuse gegee. Ja. En as ons nie een vrye keuse gehad het om te kies, as die boom nie daar was om ons een keuse te gee, dan was ons nie uniek geweest van die rest van die skepings van hierdie wereld. En dit is wat die evolutie leer vandag probeer leer, ons is nie uniek nie. Ja. Ons is maar net deel van die groot cyclus. Ja. En ons is niks unieks aan ons nie, waar die Bybel die teenoorgestelde sê, juist die feit dat ons anderster is by die feit dat ons kan een vrye keuse maak om God te dien, nie eens plek om God te dien. Ja. En dat het een vrye keuse is, maak juist dat ons uniek is van die rest van die skepping. Dat ons juist in die beeld van God kan wees, want God het een keuse, en hy wil hy ons vir die selfde keuse hê, en nie soos robots of soos een tiran op ons afdring, jy sal dit doen, of jy nou wil of jy nou nie wil. Dit sê, deur sy wil te verwerp, is om in werkelijkheid, onafhankelijkheid van hom te eis. So as ek nou gaan sê, man, ek wil God nie dien, dan gaan God het respecteer. En hy gaan sê, ek sal doen wat jy sê. Ek sal wegbeweeg van jou af. Dit dui aan dat ons glo, ons het hom nie nodig nie. Dit is een keuse wat lei tot die kennis van kwaad, en het lei na vervreemding, eensaamheid, frustrasie en die dood. Ons kan nie sonder God nie. Ons kan nie geluk hê sonder God nie. Hieronder vra dit, die toets wat God aan Adam en Eva gegee het, was om hulle loyaliteit en geloof te toets. Sou hulle getrou aan hulle skepper bly, wat in al hulle behoeftes voorsien het, plus een magt om genietinge daarby, of sou hulle hul eie pad onafhanklik van sy wil loop? Sou hulle genoeg geloof in hom hê om hom op sy woord te neem? Hulle loyaliteit en geloof was by die boom van kennis van goed en kwaad getoets. Nou kom die vraag vir die dag. Twee vraag. Op watter maniere trotseer ons soortgelyke toetse elke dag? Hierdie toets van die kennis van goed en kwaad, moet nie van die boom weet nie. Yeah. Hoe kom ons elke dag in aanraking met hierdie type keuses? Luisteraars, kykers, antwoord ons asseblief. Deel die antwoorde op die les. Ons hoor graag van julle. Sorry, Peter, sê dit, hoe functioneer Godse wet teenoor die bevel in Genesis? Soos mens kyk na die hele wet. Ja. Hoe stem het ooreen met wat God gesê het, van die boom van die kennis van goed en kwaad, mag jy dit nie eet nie? Die dag die daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Die loon van die sonde is die? Dood. Die dood. Sonder vrye keuse is ons nie in die beeld van God. Ja, seker. En hoe is dit dieselfde vandag? Want God het gesê, so spreek die Here. Vandag is dit dieselfde, so spreek die Here. Nee? Iets wat jy wil byvoeg voor die donderdag toe gaan. Nee, dit is net interessant, want die Here, en dit is nog steeds vandag so, die Here hou my en jou lewe in stand. En so ook die volgende persoon. So wanneer ons die Here ons jou nie nodig nie, dan kan katastrofiese gevolge hê. Yes. Nie omdat die Here jou wil straf nie, maar is dinge wat by jou gebeur, progressief weg van die Here. Yes, so. En dit is ongelukkig, ongelukkige ding wat vandag baie kop uitsteek, ja, in ons samenleving. Ja. Dankie, by donderdag, die einde van die vrijdag. Ek gaan vir ons daar boor lees, ons neig daarna om in die mense wat ons ken te glo en instinkmatig diegene wat ons nie ken nie te wantrou. Eva sou Satan van nature nie vertrou nie. Waarby sou enige direkte aanval teen God haar verdediging laat optree? Watter stappe het Satan geneem om Eva se natuurlike kansse te vermy? Ons ken hierdie gedeelte so goed in die Bybel.
dat die Satan was een dier, of die slang was een dier van aansien, mooi kleren. Baie slim, baie mooi dier. Ja. En dit het Eva sy oog gevang, en die feit dat die slang die met haar begin praat, sê, wow, weet, sover dat sy nog net van Adam hoor praat, en sy communiceert met Adam, en hier kom die slang en hy praat met haar, wow, jy weet. Jy ja, praat met dier, jy beskryf. Ja, dit is nou vir hierdie wow factor. En die lesie sê oor hoe beklaanswaardig Eva's oortreding en so opwekkend potentiële ellende vir die mensdom ook al was, het haar keuse nie noodwendig die menseraad by haar straf betrek nie. Ja. Dis naas, toe sy gesondig het, toe het hy nie agterkom ons is kalm. Ja. Toe die vloed nie ingetree. Ja, maar dit is eerst nadat sy by Adam gekom het om hom van hierdie vrug aan Adam van dit en eet. Adam eet, dus ja. En soos ek sê, Adam het hierdie kognitiewe besluit geneem, en ek dink dit het sy hart gebreek, want dit is wat sonde doen, hy maak ons seer, op verskillende maniere. Hier weet hy, die Heer het gesê, as jy vir daai vrugte eet, sal jy sekerlik sterwe. En ek dink, dit wat die Heer elke dag met hulle gedeel het, dit wat die Heer het in die tuin met hulle kom wandel, hy het my intellectuele gesprek het met hulle gehad, hy het diep theologische dinge met hulle bespreek, en diep dinge aangaande hulle lewe, en Adam het besef, kyk, hier is moeilikheid. En hy het ook van die vrug eet, hy het om by sy vrou geskaag. So, as ek hier daar by sy Piet, David Ashreek, maak een punt wat my so mooi is, Adam het geweet, my vrou het geëet, wat in daar gaan gebeur is, wat God gesê, sy gaan sterwe, en hy moes die keuse maak, van al die skepe, was sy die enigste een wat was, soos wat hy is. Daar is geen ander maat, vir hom gevind, in die hele skepe, ja. Behalwe sy, so in die heel al, ja. Was dit net sy, net sy hy, ja. Wat was, soos wat hy was. Dis correct. En hy moes die keuse maak, gee ek haar op, ja. Dat ek haar gaan. Ja, want die ding het gesê, Eva was mislei, maar Adam nie. Ja. So, Maar wat mooi is, die besluit wat hy gemaakt het, is die selfde besluit wat die vader moes gemaakt. Die seun was die enigste wat was wat die vader is. En die vader moes besluit, gee ek hom op. En die vader het hom opgegeen. Maar Adam het dit nie gedoen. Dit sê hier so, dit is van open samen zijn met God, na werkelijk van sy teenwoordigheid verander, want hulle het gaan wegkryk. Vreemdeling en scheiding vervang kameraadskap en samensuit. Sonde het verskyn en al die lelike resultate het daarop gevolg. As ietsie daarop trend gedoen sou word nie, was die mens te maak pad na vernietiging. Het gedagte wat net by my opkom, is dat die verhouding wat tussen God en die mens was, sou nooit weer dieselfde. Nooit. En die nadeel daarvan is dat ons leven vandag nog steeds in daardie, as gevolg van daardie fout, in sonde. Nog erger, en Satan weet het. En hy ketasse ons op dinge wat ons swak is. Maar, wat my en dit is van kardinale belang vir die mens van vandag ook, wat die Heere gesê het, waar het hy die dinge oor Satan uitgesprek het, Genesis 3 vers 15, ons allemaal ken dit, en het sê, ek sal vijandskap stel tussen jou en die vrou, tussen jou saad en haar saad, hy met die hoofletter, sal jou kop vermorsel en jy sal hom in die haaksteen byt. Ons weet dat hierdie belofte wat gegee is, het al reed verwys na die Messias wat sou kom. Wanneer is die Messias in die haaksteen gebyt? Die dag toe hy die kruis dood gesterf het. En Satan se kop is basies op in daardie
stel op daardie stadium vermorsel. Toe Jesus in die graf het opstaan. Dis het voorbij. Toe Jesus oorwin, yes. En, ja, ek kry sommer hoendervel, David, as ek daaraan dink, daardie opstanding van die dag, hoe wonderlik speciaal moes daai dag net nie gewees het vir die mense wat met Jesus in aanraking gekom het nie. Alhoewel hy vir hy gesê het, breng my raak, hy vir Thomas gesê, druk jou vingers in, want Thomas was ongelooflik. Druk jou vinger hierin, en dit is ek, dit is ek Jesus, die wonde gewys in sy hande. En as ons vandag nie daardie belofte gehad het nie, sou ons geloof van geen waarde gewees. So. Ons vashou aan Jesus, ons gebede, ons kerk toe gaan, om lief te wees vir mekaar, lief te wees vir die Here en die werk van die Here, dit sou nie in ons hart gewees het nie, as dit nie vir hierdie belofte was nie. Yes. So vir die mens van vandag, is hierdie belofte net so belangrik, as wat het vir Arminiapa was. En ons moet dit nie vergeet nie, want dit sê hierdie belofte van die Messias en sy oor finale oorwinning, hoe vaak dit ook klink, het die somberheid van hulle sondige toestand verlig. As mens vandag voel, ek is ver van die Here af, ek het te ver van die Here afgedwaal. Ek broer en sister wat ek vandag vir jou sê, jy kan nie ver van die Here wegdwaal nie. Want die Here spreek deur sy Heilige Gees in ons verstand, om te sê, en hy maak mense baie keer opstandig, die Satan maak mense opstandig, om nie te luister na die stem. En dit is baie, baie moeilik, want die vraag wat gekom word, daar Genesis 3 vers 9, wat God vir Adam en sê, waar is jy? Huh? Dit is ongelooflik, waar is jy? Wat doek om het ooit gedoen? God het geweet waar hy was, hy het geweet wat gebeur, wat hy al weet het, maar het was nie veroordele die was bedoel om die skoppe was die mens na hom te trek. Dus kom ek sê, sonde kan soveel skuld op jou gedagte laai, maar weet net dit, dat God nooit ver is nie. En as ons verder kan kyk, hier so kort om God sy eerste woord aan die gevalle mens was, hoop, genade en ontferming gevorm. Hier manier ondervind ons self hoe God poog om ons na sy genade en goedertierenheid te roep, elk een van ons vandag nog steeds. Ons het 'n keuse om te maak, want die Here roep ons en ons antwoord wat ons vandag vir die Here gee, of morgen vir die Here gee, kan dalk ons ewigheid bepaal. Amen. So dit is uiters belangrik. Amen. Vrydag sluit nog wel aan by hierdie Genesis 3 vers 9. Hier is ons gedeelte wat hulle vir ons aanhaal, The Treasury of the Bible, dit is die boek van Charles H.C. Spurgeon. Dit sê die volgende, daar was 'n evangelieboodskap, dink ek, in daardie drie goddelike woorde, dat is nie die drie goddelike woorde is, waar is jy? Waar is jy? Terwyl dit die dig begroeide ruigte binne gedring het, en die suisende ore van die vluchtelinge, die vluchtelingsarm en Eva wat dan weggekryp het, ja, wat hulle ore bereik het, waar is jy? Julle God is nie gewillig om julle te verloor nie. Hy het gekom om julle te soek, net soos wat hy bedoel het, om later in die persoon van sy seun te kom. Nie net om te soek nie, maar om te red wat nou verlore is. Amen. En dit is my so mooi dat hy, en die eerste vraag van bespreking is drie vraag, een vraag oor dat hy sê, omdat die minsame en omgee God, die een is wat die mens soek, hoe kan ons op hierdie liefdevolle uitreiking, dier die Vader en Jesus Christus self nou reageer, hoe wil die Here hê moet ons reageer? So hierdie woorde wat die Here tot ons op elke dag, waar is jy? Ja. Wat my baie mooi is, is wat die mens het gesondig, God het nie gefouteer nie, Adam en Eva het gefouteer, en God kon het gesê, wel ek gaan nie na jou toe gaan, maar God het daar toe gegaan en gesê, waar is jy? Het hulle gesoek. Jesus het gekom en hy het naar ons toe gekom, in ons sondige toestand. God wat liefde is, kan nie verander nie. Ja. God wat empathies is, kan nie verander nie. Mense dink, God beweeg weg van ons af. Nee, dis ons beweeg weg. Wat weg beweeg van God af. En selfs terwyl ons weg beweeg van God af,
probeer God ons nog steeds benader. Amen. En nog steeds, waar is jy? Waar is jy? Roep hy ons. Vraag 2 is, contrasteer die Bijbelse siening van die gevallen mensdom vanaf een verhewe positie in Godse skepping, wat nou verlossing nodig het, met die evolutietheorie oor ontwikkeling, wat er een bied meer hoop en hoekom? Wel, dit is baie, baie makkelijk om te antwoord. Ons gaan herstel word, weer, en daar die status om in die beeld van God te wees. Amen. Ons het verval daarvan. Die oorsprong en die doel van die skepping was so dat ons gelukkig verewig kan leven in God en saam met God, saam met ons geliefdes. Maar wat leer die evolutietheorie ons? Ja. Alles was een ongeluk geweest en alles moet door einde kom, en dit is die einde van die story. Dit is die einde van die story. En dit is daarom een baie hartseer om so een siening te hebben. Dank je Vader, dit is niet die waarheid nie. Nee, dit is alleen. Die derde vraag, hoe belangrijk is liefdevolle verhoudings vir die mensse geluk? Hoekom is een florerende verbintenis met God vir sulke verhoudings nodig? Bespreek die invloed van gezonde mensenverhoudings op personen en sulke verhoudings soos ouder en kind, vriend, vriend, man, vrou, werkgever, werknemer enzovoort. Vrienden, ons vraag hier, ons wil julle aanmoedig om hierdie vraag saam met ons te bespreek. Julle kan het op ons YouTube-blad doen, op ons webteis en ook op ons sabbatskoolles blad waar die lesie elke week geplaas word. En baie dankie vir elkeen wat een bijdrage gee, is lekker om saam met julle te gesels. Dan kan julle kyk specifiek naar die vraag 3 en het saam met ons antwoord. Piet, baie dankie dat jy saam met ons die lesie bespreek het. Ons is weer met nieuwe kwartaal, soos julle kan sien is ons nou een bykie in een ander setup. Het is ons opneem, nou probeer ek die Afrikaanse woorde kry, recording studio opneem, wat is die rechte Afrikaanse woord? Skiet my, ek weet nie. Theater, ja. Of sweetie. Maar in elk geval, ons probeer het vir julle mooi maak, so dat julle saam met ons die programma kan geniet, en bid vir ons, dat die Heere vir ons ook sal voorsien, om dit mooi te maak, ons wil dit graag nog klankdig maak doen, jy het gehoor hoe die motorfiets hier voorbij rij, en kom tot die voeltjies betekker by te hoor, so ja, daar is ook baie om aan te doen, maar ons beweeg vorentoe, en ons leer vorentoe daarom. Baie dank vir elkeen se gebede, vir elkeen se financiële bydra, wat ons baie, baie nodig het, die besonderhede, alles, as jy wil bydra, is hier in die beskrywing. Ek wil die opsomming lees vir die week, en dan gaan ons afsluit met gebed. Piet, sal jy vir ons afsluit met gebed? Die opsomming sê, God het ons na sy beeld geskapen, so dat een liefdevolle verbintenis tussen hom en ons kon bestaan. Alhoewel die sondeval die oorspronkelijke eenheid met hom verbrokkel het, is God bezig om hierdie verhouding deur middel van die verlossingsplan te herstel. Die lewe vir ons as afhankelijke wezens is net werkelijk betekenisvol en duidelijk wanneer ons een word met ons skepper. Amen. Ou Piet, sluit vir ons af met gebed. Trouw Vader, ons dankie Heere dat U God is, nummer 1, en 2 is Heere dat U liefde vir die mens onveranderd bly. U is liefde, Vader, ons brein is ongelukkig nie meer diezelfde intellectuele vlak wat Adam en Eva was nie, maar Heere, U geef ons genoeg deur die woord, U spreek tot ons harte deur die Heilige Gees, en ons vraag Heere dat as daar kijkers is wat ver van die Heere weggedwaal het, Vader, vraag ons dat die Heilige Geest in hulle hart sal spreek, Heere, want U het gesê, U het gekom om elk een te red, nie net seker is nie. En Vader, gee ons die versekering in ons hart, wanneer U ons vergewe het van ons sondes, is dit ewig verby, want U sê, U begrawe dit in die diepte van die see, en Heere, as Satan na ons te kom en ons herinner aan hierdie sonde wat ons gedoen het, dan kan ons net vir hom sê, wat die boete, ons, dis ons verlede, maar ek is bly dit wat die toekomst vir jou is nie deel van my nie. So ons dankie daarvoor, want ons weet die Heere gaan einde maak aan die oorsprong van sonde en sonde self, in Jesus naam, amen. Amen, dankie Pieter. Tot volgende week, Godsryke seën.